hierdie week se skrifgedeelte in Hebreërs 12 vers 18 tot 29 is die hoogtepunt van hierdie brief. Dit bied 'n opsomming van die hoofsaak en word dus herhaal deur die gedagte waarmee dit begin het. God het met ons gespreek deur sy Seun en ons moet besonderse aandag gee aan hom. Hebreërs 1 vers 1 en 2 en Hebreërs 12 vers 25. Die beskrywing van Jesus in Hebreërs 12 vers 22 tot 24 is 'n samenvatting van die brief se beweringe oor hom. Jesus is die middelaar van die nuwe verbond en sy bloed voorsien redding vir gelowiges. Sy koninklike en priesterlike bediening namens ons bied 'n rede aan die ganse hemel vir feesviering. En laastens rig Hebreërs 12 vers 25 tot 29 die laaste en klimaktiese boodskap. God se oordeel kom. Dit sal die uitdelging van sy vyande beteken, maar ook die verdediging van en 'n koninkryk aan sy volk. Hebreërs 12 vers 28 en 29. Die einde herbevestig die belangrikheid van wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het en rig gelowiges op die vervulling van Jesus se oorwinning. Paulus het die lesers van Hebreërs deur die beeldspraak van Daniël 7 herinner dat Jesus 'n koninkryk van God die regter ontvang het. Daniël 7 vers 9 tot 14. En hy gaan sy koninkryk deel met gelowiges, die heiliges van die Allerhoogste, wat dit in besit sal neem tot in alle ewigheid. Daniël 7 vers 18. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 19 Maart.